Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Ons skriflesing kom vandag uit Markus 14 vers 8. Wat sy kon, het sy gedoen. Sy het vooruit al my liggaam gesalf as voorbereiding vir my begrafnis. Vandag se boodskap is getiteld Sy het gedoen wat sy kon. Op ons lewenspad kom daar oomblikke waar ons Christelike geloof ons tot aksie aanspoor. So 'n oomblik het plaasgevind in die lewe van die vrou waarna ons teksvers vandag verwys. En die woorde van die teks is die woorde van Jesus self. Wat 'n uitsonderlike vrou moes sy nie gewees het nie. In die tye toe melaatsheid 'n gevreesde bedreiging was, het sy nie gehuiwer om die huis van Simon die melaatse te besoek nie. Dit moes moed geverg het. Die vrou het egter geweet dat Jesus daar was en sy sou aan hom die eer bewys. Sy gaan die huis binne en vind ons Here Jesus Christus aan tafel. By haar het sy 'n houer met nardusolie. Nou nardusolie was 'n baie skaars en baie duur kommoditeit. Sy het die fles oopgebreek en die inhoud daarvan op Jesus se kop uitgegiet. Vir sommige impulsiewe, spandabelrige gebaar. Party van die mense wat teenwoordig was, het onder mekaar hulle ontwaardiging uitgespreek. Die hoeveelheid nardusolie wat sy uitgegiet het, was gelykstaande aan 'n jaarlikse loon van 'n werker. Hulle was van mening dat die kosbare reukolie eerder verkoop moes word en die geld aan die armes gegee word. Haar vrygewigheid en liefdevolle deernis het Jesus egter diep geraak en hy kom tot haar verdediging. Laat staan haar, het Jesus gesê, waarom maak julle dit vir haar moeilik? Sy het 'n goeie daad aan my gedoen. Die naam van hierdie vrou is nie aan ons opgeteken nie. Al wat ons van haar weet is, sy het gedoen wat sy kon. Jesus sê, dit verseker ek julle, oral waar die evangelie in die hele wêreld verkondig word, daar sal ook vertel word van wat sy gedoen het, tot 'n herinnering aan haar. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, help ons om ander van u liefde en deernis bewus te maak. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.